Wanneer ons kyk na pragtige paleise, dan sien ons dat daardie paleise ondersteun word met die mooiste pilare, uitgesny. As jy daarna kyk, jou oë gaan so op en jy sien, jene, dit is almal die mooiste ding wat daar kan wees. Maar ek wil vandag vir jou iets sê oor daardie pilare. Daardie pilare kom nie maar net per toeval in die natuur voor nie. Daardie pilare is uitgekap uit die beste rots uit. Daardie pilare is gevorm deur die beste kunstenaars, sodat dit die sterkste kan dra, sodat dit die mooiste kan vertoon word. En ek wil vir jou lees vandag in Psalm 144 vers 12. Hy sê ons dogters is as hoekpilare uitgekap volgens die boustyl van 'n paleis. Ek moet iets vandag vir jou sê. God is besig om dalk aan jou lewe te kap. Daar's dalk areas wat jy voel, jene Here, ek het U hulp so nodig. En dit voel vir jou partykeer dat alles uitmekaar uitval. Maar die Here is besig om jou te vorm. Hy is besig om van jou 'n pilaar te maak soos 'n pilaar van 'n paleis. Hy sê jy gaan soos pilare staan in my teenwoordigheid. Waaruit kap hy jou? Hy kap jou nie vandag uit jou omstandighede, uit daardie sake wat tydelik is nie. Hy kap jou uit die rots Jesus Christus, wat vooraf bepaal is. Hy is die ewige argitek wat gesê het, ek was die een wat die bouwerk wil doen en ek is die een wat die oorwinning vir jou gee. So ek wil jou vandag uitdaag dat jy saam met my sal glo, dat jy saam met my sal vertrou, dat jy vandag sal sê, Here, ek weet, ek word nie uitgekap deur tydelike dinge nie, deur die omstandighede, siekte, seer, pyn, gebrek en al hierdie dinge waarmee ons sukkel nie, maar ek word gekap uit die rots Jesus Christus. En U is besig om vir my 'n wonderwerk te doen. Ek verwag seën, ek verwag guns, ek verwag, Here, om 'n pilaar te wees in die teenwoordigheid van die Here. Vader, ek dank U vir die voorreg om te kan vertrou. Ek dank U vir die deurbraak. Ek dank U vir die guns vandag en ek dank U vir die seën in Jesus naam. Amen en God bless you.